weer 'n bietjie reën gehad, so die lande is weer lekker nat. En hierdie week, ja, deel van die proses is om die beeste lekker op datum te kry. Soos nou vandag by die kommersiële beeste. Ons nou speenkalvers uitgekeer. Hier's 'n klomp speenkalvers en ons het geënt teen sponsiekte. Ons gaan net nou ja, deel van vandag se plan, nuwe kalvers merk. Ons gaan die koeie hulle inenting gee, Hipra Bovis 4 teen BVD en nog drie ander dinge, IBR en so. En ons gaan ons wou opgegiet het vir teen bosluise, maar die reën dreig bietjie te veel. En ons gaan ou koeie uithaal. So ons gaan hulle bek en 'n paar goed nog met hulle doen, nuwe verse brandmerk. So vandag kry ons hierdie trop op datum en dan kan ons weer rustig wees.